die geloofwaardigheid daarvan. Maar dan het ons. Of ons sal lukke. Samantha Worthington. Worthington. Kom klink dit so bekend. Usually everything that goes in here stays. Maar... enig iets anders. Ongelukkig nie, is al wat ek het. Sal jy iets aan my kan maak? Ek sal kyk wat ek kan doen, George. Regtig nie veel om op te gaan nie. Tal genoeg om 'n teken of twee te tref, maar dit gaan moeilik wees. Baie. Maar ek hou van 'n uitdaging. Dit gaan jou my gewone fooi kos. Plus box van hierdie lekker wijn in die parel. Fred, as jy hierdie kan opspoor, sier ek vir jou blij die tanker lorry vol van die wijn. Beloftes, beloftes. Jantie, jy het hier ook een fingerprint of soos nie? Nee, niks wat sal fluit nie. Nie so gedink nie. Ok, as jy nog iets anders jou bijval, laat my weet. Maak so. Geef my so dag of 10. Om my ding te doen. George, I've got to run. I've got clients to see, places to go, and ghosts to find. Dankie Fred. Ek sien uit om van jou te hoor. Sorry.